Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 5 vir 22 tot 28 Julie en die opskrif is Horisontale versoening, die kruis en die kerk. Ons lees teksvers 4 hierdie week wat ons in Efesiërs 2 vers 13 en 14 dit lees. Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. Want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek het. Efesiërs 2 vers 13 en 14. Ek lees weer. Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus want hy is ons vrede hy wat albei een gemaak en die muurel muur van skeiding afgebreek het efesiërs 2 vers 13 en 14 kom ons op met gebed jemose Vader baie dankie vir nog hierdie groot voorreg ons het om as gelowiges saam broers en susters hierdie lesie saam te bespreek sien ons assebliefe vandag se les ons bid dit in Jesus se naam amen Hi baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Donderdag 27 Julie. En vandag se les se so opskrif is: Die kerk, 'n heilige tempel. Nou vra die les ons moet kyk na Efesiërs 2 vers 11 tot 22. Nou dis nogal 'n hele gedeelte. Dit sê watter toneelgegewende voorbeelde gebruik Paulus in Efesiërs 2 vers 11 tot 22 om eenheid tussen Jode en heidene in die kerk ontekondig. Kom ons kyk. Ek lees Efesiërs 2 vanaf vers 11. Daarom onthou dat julle van vroeër heidene in die vlees was en onbesnedenis genoeg word deur die sogenaamde besnedenis wat in die vlees met hande verrig word, dat julle in die tyd sonder Christus was, vervreemd van die burgerschap van Israel in vreemdelinge en aansien van die verbonde van die belofte sonder hoop en sonder god in die wêreld maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was naby gekom deur die bloed van Christus want hy is ons vrede hy wat albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek het deurdat hy in sy vlees die vyandskap tot niet gemaak het naamlik die wet van gebooie in insettingse bestaan sodat hy deur vrede te maak die twee in homself tot een nuwe mens kon skep en albei in een liggaam met God kon versoen deur die kruis nadat hy daar aan die vyandskap doodgemaak het en hy het die evangelie van vrede kon verkondig aan hulle wat ver was en aan die wat naby was want deur hom het ons albei die toegang deur die gees tot die Vader So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God, gebou op die fondament van die apostels en profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is, en wie die hele gebou goed saamgevoeg verrys tot 'n heilige tempel in die Here, in wie julle ook saam opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. Ons het tot dusver gesien in Efesiërs 2 vers 1 tot 10. Het Paulus klem gelê op die eenheid wat ons met Christus moet hê. Hier in die verse 11 tot vers 22 leer hy dat ons in samesohorigheid met ander moet leef as deel van sy kerk. Jesus se dood op die kruis het hierdie volgende voordele vir ons gebring. Die herstel van ons verhouding met God die vertikale verhouding en dan die horisontale verhouding die verhoudings met ander deur die kruis verdietig Jesus alles wat skeiding maak alles wat skeiding gemaak het tussen heidene en tussen Jode heidene wat eens uitgesluit was om in die heilige plekke van die tempel te aanbid sluit nou by die Joodse gelowiges aan om 'n nuwe tempel te vorm Ons word almal deel van God se kerk, 'n heilige tempel in die Here. Die les vra ons om hierdie volgende vergelyk met Efesiërs 2 verse 19 tot 22, waar Paulus metafories verwys na die kerk as 'n tempel. Ons kyk 1 Korintiërs 3 vers 9 tot 17 en gaan kyk ook 2 Korintiërs 6 vers 14 tot hoofstuk 7 vers 1. En ons gaan ook kyk na 1 Petrus 2 vers 4 tot 8. Ek gaan nie die hele 1 Korintiërs 3 vers 9 tot 17 lees nie. Ek lees tot by vers 11. Gaan lees Gerus die ander ook. 1 Korintiërs 3 vanaf vers 9, want ons is medewerkers van God, die akker van God, die gebou van God is julle. Volgens die genade van God wat aan my gegee is, het ek soos 'n bekwame boumeester die fondament gelê en 'n ander bou daarop, maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou, want niemand kan 'n ander fondament lê as wat daar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. En gaan kyk gerus op 2 Korinteërs 6:14 tot hoofstuk 7:1. Ek lees dan nou 1 Petrus 2:4 tot 8. Dit lees: Kom na nou hom toe, die lewende steen wat deur die mense wel verwerp is, maar by God uitverkore en kosbaar is en laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Daarom staan dit ook in die skrif: kyk, ek lê in Sion na uitverkore kosbare hoeksteen en die wat in my glo sal nooit beskaam word nie. Vir hulle dan wat glo, is hy kosbaar, maar vir die ongelowige geld die woord: die steen wat die bouers verwerp het, dat hy te hoeksteen geword en 'n steen des te aanstoots en 'n rots van struikeling vir die wat hulle daarteeen stap omdat hulle aan die woord ongehoorsaam is waarvoor hulle ook bestem is. Soos ons reeds hierdie week gesien het, was die heidene toegang tot die tempelhof geweier geweest. Nou, in Christus, deur woorel van die kruis, het hulle net toegang nou tot die tempel van God, uit die hele tempel van God, nie maar word ook nou deel van die boumateriaal vir 'n nuwe tempel tot 'n woning van God in die gees soos wat Efesiërs 2:22 vir ons sê. Al die skrywers in die Nuwe Testament gebruik hierdie metafoor om na die kerk as die tempel van God of die huis van God te verwys. Op die rol van God om die kerk te stig, om die kerk te laat groei, uitebreek en ook ons rol as gelowiges in die kerk om in eenheid saam te staan. Hierdie metafoor word saam met biologiese taal gebruik. Lees Efesiërs 2:21 waar die woord saamgevoeg gebruik word. En die proses om te bou, dikwels bekrento word. Lees Efesiërs 2:22 wat sê in wie julle ook saam opgebou word. Liewer as 'n dooie beeld is die kerk in staat om haar identiteit as die tempel van die lewende God te aanvaar. 2 Korintiërs 6:16 sê: "Of watter ooreenkom sê die tempel van God met die afgode? Want jy is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het: Ek sal in hulle woon en onder hulle wandel en ek sal hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees." Kom ons bid. Dankie, o myse Vader, vir hierdie groot eer en voorreg om lewende stene te wees in u tempel. Help ons, Here, asbief om getroue stene te wees. Om u tempel, om u werk, om u kerk hoog te hou deur 'n eenheid te bewerk. Heer, waar alle stryd, waar alle vyandigheid uit die weg geruim word. Here, asbief werk in ons en werk deur ons om die eenheid in u tempel te bewerkstellig. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons uitgegeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykeseën.